Goedemorgen, broeders en zusters. Je is allemaal baie welkom. Ons sê ook welkom voor diegene wat hier die internet ook deel het aan hierdie heerlijke ontmoeting met die Heere. Die collecte voor ochtend onder die dienst is voor die diakonale kas en ons collecte bij die deure gaan voor die instandhouding van die eredienst. Dan wil ons graag voor ochtend die blomme gee vir Pieter Venter. Pieter, waar is jy? Daar is het, Pieter. Pieter se ma is die afgelopen week oorlede. Ons is baie dankbaar dat Pieter daar kon wees. Ek dink vir jou het dit ook baie beteken, Pieter, om die laaste tydjie by sy ma te kon deurbring. En ons wil graag vandag die blomme vir jou en vir Karen gee, hoor. Net wat ons verdere meelewing betref, Fanny Kreer, Fanny van Ena wat hier voorzit, hy ondergaan dinsdag operatie in Durban wil met die kliniek. Fanny, ook vir jou baie sterkte, hoor. Ons gaan vanoggend saam heerlik nagmaal vier, en terwille van die van u wat dalk die eerste keer hier is, gee ons net so bietjie of verduidelik ons net, hoe werk ons nagmaal viering? Ons vier die nagmaal aan tafel, sowel as in die banke. En as allemaal aan tafel sit, dan word eerst die wijne daarna die brood uitgedeel. U bere dit, u hou dit by u, en daarna gebruik ons as gemeente, as een eenheid, gebruik ons dan saam nagmaal. En dan lidmate wat aansoek gedoen het om saam met ons nagmaal te vier, is baie, baie welkom vir ochend. Ons verklaar nou, broeders en susters, dat ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Heere, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm is Psalm 92. Ons sing daarvan vers 1, dan vers 6 en dan vers 2. Dis op bladsy 466 vir diegene wat op die internet ingeskakel is, Psalm 92. Oh, me, love, and grace me.
Kom ons doen nou saam belydenis van ons ongetwijfelde christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die leiding van die hel ondergaan. Op die derde dag het hy opgestaan uit die dood. Hy het opgevaar na die hemel en hy sit nou aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. In 'n ontmoeting met die Here, broeders en susters, pas dit 'n mens om klein te word voor hom, jou ook voor die Here te verootmoedig, ook in sy heilige teenwoordigheid. Dis wat ons nou gaan doen. En ek wil graag vanoggend ons verootmoediging doen aan die hand van ons nagmaalsformulier, waar ons opgeroep word om ons werklik voor die Here te verootmoedig. Om die nagmaal op die regte wyse te vier, en om daardeur werklik opgebou en vertroos te word, is dit nodig dat ons onsself vooraf reg ondersoek, en die nagmaal gebruik om die Here se dood opnuut te gedenk. Nou hierdie ware selfondersoek waarvan ons formulier praat, veronderstel drie kernvereistes. In die eerste plek, ons moet nadink oor ons sonde en die vloek wat oor ons uitgespreek is. Hieroor moet ons onsself met diepe berou en nederigheid voor God neerbuig. Maar ons moet ook die vaste belofte glo, dat al ons sonde vergewe is alleen op grond van die versoening wat Christus vir ons bewerk het. Ook moet ons onwrikbaar glo dat Christus volledig vir al ons sondes betaal het en dat ons daarom vergifnis van God ontvang. Ons moet opreg begeer om God met ons hele lewe te dank, ongeveins voor hom te lewe en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste. Hulle wat so ingestel is, wat hierdie ingesteldheid het, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal deel. Maar hulle wat God se gebod hardnekkig en sonder berou oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan almal wat in hulle sonde volhard, om nie deel te hê aan die nagmaal van die Here nie. Almal dis wat afgode dien, towenaars en waarsêers aanhang en aan hulle glo, lasterlike dinge van God sê, of wat skering in die kerk of staat veroorsaak, myn eed pleeg of ongehoorsaam is, moet nie deel hê aan die nagmaal van die Here nie. So ook alle moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards. Want iemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het nie deel aan die koninkryk van God nie. En tog kom ons nie vanoggend ook om saam nagmaal te vier, omdat
omdat ons onszelf als zonder zonde of volmaak acht nie. Inteendeel, ons kom juist omdat ons leven, ons verlossing buiten onszelf net in Christus soek. Met zo'n ingesteldheid herken ons dat ons krachtens ons aard als mens en vanwee ons zonde als ware dood is. Ons het inderdaad nog baie tekortkominge, gebrek aan geloof, van ijver in die Here se diens, aan liefde voor God en ons naaste. Maar ons het hier die genade van die Heilige Gees met ons hele wese berou hieroor. Dis hoe ons nou voor die Here staan. Een werklike berou oor ons sonde. Die binnen ons, die ontzettende begeerte. Here, help mij om te leef volgens die geboeie. As dit ons ingesteldheid is, kan ons zeker weet dat God ons voor ochtend een genade aanneem, dat hij zijn arms om ons slaan en dat hij ons wil voed met die ware brood van die leven. Ons gaan nou naar die Here toe met die sing, broeders en sisters, van Psalm 19. Ons sing daarvan vers 3 en vers 5. Dit is deel van ons verootmoediging, ons verdere verootmoediging voor die Here. En let op, hoe gryp ons vast aan vergeving wat daar voor ons by die Here is. Psalm 19, vers 3 en 5. Onze hemelse Vader, als ons aan ons leven denkt, dan is ons rechtig diep hartseer voor u. Dan het ons berouw oor ons sondes, ons ondankbaarheid.
Ons bely, Here, dat ons leven so dikwels net om onszelf draai. En dat het nie vir ons in alles en bo alles om u eer en u verheerliking gaan nie. En hoor ons as ons daarom vanoggend bid. Here, vergewe toch al die gemors wat ons aanvang. Sien ons as ons met al ons sondes na u toe kom om dit voor u neer te lê. Hoor ons Here as ons diep uit ons hart bid. Dat u ons skoon sal was in die bloed van ons Here Jesus Christus. Hoor ons as ons bid, Here, reinig ons van al ons sondes. Hoor ons as ons saam met mekaar smeek en vra. Neem u Gees nie van ons weg nie, Here. Wil u, Here, werklik ons lewe beheer? Wil u ons gedagtes rig? Wil u toch deur u Gees ons woorde vorm? En elke optrede van ons lei om u te kan dien en u te kan verheerlik. Vader, ons dankie dat u ons en juist ons vanoggend wonderlik na u toe roep. Dat u deur die Gees in ons hart werk, sodat ons mag weet die Here roep jou na hom toe. Ons dankie dat u ons roep om te kom nagmaal vier, want u weet ons het dit nodig. U weet dat ons het nodig het om weer te kan hoor, jou sondes is vergewe. U weet dat ons het nodig het om opgebou en vertroos te kan word. Hierdie werk van ons Here Jesus Christus. En daarom, Here, dankie, baie dankie, vir 'n dag soos hierdie. Baie dankie, vir oomblikke saam met mekaar, soos hierdie. Oomblikke, by u ons genadige God en Vader. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen. Kom ons lees saam uit die woord van die Here, broeders en susters, uit Paulus se tweede brief aan die Korintiërs. 2 Korintiërs 13. Ek gaan lees vanaf vers 5 tot vers 13. Dit is dan die einde ook van die hoofstuk en van die brief. 2 Korintiërs 13, ons lees vanaf vers 5 af. Paulus kom nou in die einde van sy brief hier aan die Korintiërs. Hy is besig met slotopmerkings, hy is besig om baie lyne saam te trek. En dan sê hy in vers 5, stel julle self op die proef en ondersoek julle self of julle in die geloof lewe. Besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie? So nie, het julle die toets nie deurstaan nie. Ek hoop dat julle weet dat ons wel die toets deurstaan het. Ons bid God dat julle niks verkeerds doen nie. Dit bid ons nie dat dit as 'n bewys moet dien dat ons die toets deurstaan het nie. Ons wil hê dat julle die goeie doen, selfs al sou dit lyk asof ons nie die toets deurstaan het nie. Ons vermag niks teen die waarheid van God nie, maar wel alles vir die waarheid. Ons is dus bly as ons swak is, as julle maar sterk is. Ons bid ook
vir julle geestelike volwassenheid. Daarom skryf ek hierdie dinge terwyl ek nog van julle af weg is. Want wanneer ek kom, wil ek nie met die gesag van die Here, met die gesag wat die Here aan my gegee het, streng teen julle optree nie. Met die gesag moet ek opbou, nie afbreek nie. Verder broers, wees bly. Streef na die geestelike volwassenheid. Aanvaar vermaning, wees eensgesind, leef in vrede. En God van liefde en vrede sal by julle wees. Groet mekaar met die soen van Christelike broederskap. Almal wat aan die Here behoort, stuur vir julle groete. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Ons teksverse is vers 11. Hierdie een enkele oproep waarmee Paulus kom, streef na die geestelike volwassenheid. Ou broeders en susters, soos jy weet, is ons besig met ons fokusreeks, waarin ons sekere oor 'n 6 weke tydperk sekere temas gedek het, Bybelstudie gedoen het daaroor, maar ook in die prediking daarby stilgestaan het. Nou in hierdie hele reeks kom ons nou by die laaste, kom ons noem dit tema van hierdie reeks. En ons noem dit inrig. Ons het gekyk na die verheerliking van God as ons groot lewensdoel, bekering, gebed, groei, die toerusting wat die Here aan ons gee. En nou in die laaste plek, inrig. Kom ek verduidelik net vir u die net eers wat die bedoeling is van hierdie woordjie inrig. Ek dink 'n mens kan dit so weergee. Dit beteken om op 'n nuwe manier, of kom ons stel dit anderster, om op 'n verbeterde wyse my roeping in hierdie lewe na te kom. Het sy as gelowige, individuele gelowige, of as 'n gemeente, om op 'n nuwe, op 'n verbeterde wyse, werklik te beantwoord aan ons doel, en dit is die verheerliking van die Here. En daarom wil ons vanoggend hierby stilstaan onder die groot tema van geestelike volwassenheid, soos wat Paulus vir ons sê, streef na geestelike volwassenheid. Ek dink nou weet u, broeders en susters, dat as jy vir 'n volwasse persoon sê, hoor eens, jy moet groot word, dan het die ou op die minste te sê probleme. As jy dit vir 'n volwasse sê, gaan hy dit heel waarskynlik as 'n belediging beskou. Ek dink selfs 'n kind is nie beïndruk as jy vir 'n kind sê, hoor eens, jy moet groot word nie. Hulle is nie beïndruk daarmee nie. Maar kyk, wat skryf Paulus hier? Hy sê, streef na geestelike volwassenheid. Kom jy agter, 'n mens kan groot wees, jy kan volwasse wees, soos wat ons daaroor praat. En tog kan jy nie geestelik volwasse wees nie. En dis hoekom Paulus kom met hierdie oproep, streef na geestelike volwassenheid. Weet jy, vir hom is dit so 'n belangrike saak in gelowige se lewe, dat hy dit hier in die slotopmerkings van sy brief noem. Dat dit deel is van 'n klomp dinge wat hy vir die Korintiërs sê, julle moet hierop bly fokus.
Maar weet jy, dit is vir hom ook so belangrik. Dit moet ons ook vanoggend baie duidelik raak sien. Dat hy dit opneem in sy voorbiddingslys vir die gemeente daar in Korinthe. Ons het hier dus met 'n baie belangrike aspek van ons geloofslewe te doen, van ook van ons gemeente wees. Geestelike volwassenheid, kan ons sê, raak in die heel eerste plek myself, my eie persoon wees, my eie lewe voor die Here, saam met die Here, elke dag. Maar geestelike volwassenheid raak in die tweede plek ook ons gemeentelike lewe. En ek wil probeer om baie kortliks by hierdie twee sake met u uit te kom. Eerstens, ons persoonlike lewe. En nou is die vraag, waaroor gaan geestelike volwassenheid? Waaroor gaan dit regtig? Wat is die kern wat Paulus hier by ons wil tuisbring? Weet jy die woord wat hy hier gebruik vir geestelike volwassenheid? Kan ons sê beteken om 'n saak reg te stel. Of ons kan self sê om iets wat nie reg was nie, wat verkeerd was, te gaan reg maak. Maar nou baie interessant, hierdie woord word ook gebruik vir daardie proses waarin jy vissersnette heel maak. Denk jy weet as jy 'n vissersnet het wat vol groot gate en skeure is, dan kan jy nie vis vang nie. Want die vis gaan deur daardie gate en skeure verdwyn. In my en in jou lewe kan ons sê is daar sulke gate en sulke skeure in elke van ons lewe. Daar is gate en daar is skeure wat maak dat ek nie werklik voluit aan my doel kan beantwoord nie. Dat ek nie werklik voluit tot verheerliking van die Here kan lewe nie. Daar is gate en daar is skeure wat kan keer dat ek werklik diensbaar is aan die Here. En weet jy, van hierdie gate en skeure moet ons nou nie voor oggend te vinnig sê, ja, dis maar deel van my geaardheid nie. Of ons moet nie baie vinnig voor oggend daaroor die vinger na ander wys nie. En die woord van die Here kom hier met hierdie geweldige opdrag dat ons elkeen baie, baie hard sal werk aan daardie gate en skeure in ons lewe. Paulus se bedoeling met hierdie oproep is herstel, maak reg. Weet jy, met die vrug van die Gees, en u ken die vrug van die Gees, moet ons hierdie gate en skeure in ons lewe gaan toemaak. Ek wil dit ook anders stel, deur die vrug van die Gees moet ek daardie gate en skeure gaan doodleef elke dag. Tot so mate dat ek hulle begin afsterf. Want 'n gelowige moet groei. Moet meer en meer die beeld van die Here Jesus vertoon. Daarom Paulus se oproep aan die Korintiërs, streef na geestelike volwassenheid.
En nou weet die broeders en sisters, dit is een levenslange taak hierdie. Jy weet ook dat het dikwijls een kwestie is van ek val en ek val hard. En om weer daarna op te staan. Dikwijls moet een mens weer met jouself van heel vooraf begin. En jy krijg nooit klaar hiermee nie. Maar een gelovige geen nie moet op nie. Een geestelik volwassen gelovige is een mens wat altijd sê, ek het nog soveel om in te groei. Maar ek bly daarop gefokus. Ek span my in, omdat ek weet, Christus het my syne gemaakt. En omdat ek syne is, gaan ek my inspan, gaan ek hieraan bly werk, of het partij keer een val en een opstaan is. Maar ek gaan hieraan bly werk. Maar weet jy, geestelike volwassenheid kan ons sê, raak ook ons gemeente wees. Weet jy die woordkie wat Paulus ook vir geestelike volwassenheid gebruik, kan ook gebruik word om, wanneer een ledemaat van jou uitlid is, sê nou maar jou arm, wanneer jy daar die arm wil terugsit in lid, sodat hy sy werk kan doen, hierdie woordkie word ook daarvoor gebruik. Ek dink dit is een geweldige mooi beeld, ook as ons dink aan ons eie gemeente wees. Ons gemeente wees, so leer die Bybel ons. Beteken dat ons nie een klomp losstaande individue is nie. Die Bybel sê vir ons, julle is die liggaam van Jezus Christus. En weet die broeders en sisters, as ons nou gaan nogmaal vier, gaan het weer vir ons gesê word. Julle is een eenheid. Julle is saam die liggaam van Jezus Christus. En elkeen van ons, een ledemaat van hierdie liggaam, een onlosmakelike deel van hierdie lichaam van Jezus Christus, wat hy vrygekoop het. En omdat ons een lichaam is, het ons mekaar nodig. Ek het u bitter nodig. En u het al die ander en hier die lichaam van die Here nodig. Ons het mekaar se gawes nodig. Ons het mekaar se betrokkenheid nodig. Ons het mekaar se getrouheid nodig as het kom by aanbidding en diens aan die Here. Ons het mekaar se toewyding nodig om almal te kan bly volhard en om as gemeente die Here werklik te kan dien. Weet die groei in na geestelike volwassenheid beteken ook daarom dat ek my plek in hierdie lichaam van Jezus Christus nie net sal ken nie, maar dat ek ook my funksie binnen hierdie lichaam sal verrig. Dat ek sal besef die Heer het aan my wonderlike genadegawes gegee, waarmee hy my wil gebruik om ook hierdie lichaam van hom op te bou. Geestelike volwassenheid gaan daarom beteken dat as ek weet, ek is eindelijk maar net
een seer en een lamarm in hierdie lichaam. Dat ik zal recht maken. Als ik weet, maar ik maak eindelijk hier die lichaam gebrekkelijk. Betekent geestelijke volwassenheid. Om dit met groot inspanning te gaan rechtstellen. Om mijzelf weer een lid te krijgen. Zodat ik een seën verander in hierdie lichaam kan wees. Zodat God verheerlik kan worden. Deur ons gemeente wees en alles waartoe hy ons roep. Geestelike volwassenheid, broeders en sisters, betekent daarom om op een nieuwe, op een verbeterde manier jouw roeping als kind van die Heere uit te leef. Het betekent om nooit self tevrede te raak, om nooit daar die gedachte te hee, dat ik al gearriveer het als gelovige nie. En hoe krijg ik dit recht? Ik denk dat is een vraag wat in ons allemaal leef, hoe krijg ik dit recht om te groeien in geestelijke volwassenheid. Denk in die heel eerste plek, door te luister naar die woord van die Heer. Om die woord van die Heer rechtig te hoor. En te gaan gehoorzaam. Om telkens wanneer die Heer praat, je weet maar, hy praat eerstens met mij. Hy praat in die eerste plek met mij, niet die eerste plek met de ander nie. Het is om die woord van de Heere werkelijk te hoor. Maar weet je, broeders en zusters, dit is niet al nie. Het jy gehoor, wat koppel Paulus aan hier die geestelijke volwassenheid in hierdie hoofstuk. Je moest het opgetel het toen ons het gelees het. Wat sê hy vir die Korintiërs? Hy sê, ek bid vir julle geestelijke volwassenheid. Hoe kry ons het recht? Deur daarvoor te bid. Ek en jy moet het van God vra. Ja, vir ons persoonlijk, maar ook vir ons gemeente wees. Ek moet het vra. Ek moet het van hom afbid. En onthou dan, my liewe broer en sister, die Heere vra nie net. Hy sê nie net vir ons streef na geestelike volwassenheid. Weet jy, die Heere gee ook. Die Heere gee ruim, die Heere gee oorvloedig vir hulle wat vra. Wat hierdie groei in geestelike volwassenheid van die Heere afbid. Ek sê weer, die Heere gee ruim, die Heere gee oorvloedig. Want wat gee hy ons? Hy gee in ons sy gees. Die Heilige Gees wat die gees is van lewe en van groei. Hy gee in ons sy gees. Want hy wil dit wat hy in ons begin het, hy laat groei. Hy wil het laat toeneem. Hy gee sy gees vir hulle wat daarvoor vra en om daarvoor dank.
een dag eers sal die volmaking vir jou en my aanbreek. Een dag sal die volmaaktheid in Jesus Christus, broeders en sisters, ook aan jou en my gegee word. Aan jou wat in Paulus' woorde jou reeds hier daarvoor ingespan het. Vir jou wat geweldig afhankelijk en biddend dit van die Here afgebid het en daaraan bly werk het, sal hy dit gee. Volmaaktheid, die volmaking, hy sal dit in jou gee, wat hier die Here lief gehad het. En wil verheerlik vir sy genade in Jesus Christus. Amen. Kom ons vier nou, broeders en sisters, die sakrament van die nagmaal, waarin die Here vir ons opnuut verseker van ons Here Jesus Christus se volkome offer vir ons sondes, maar waarin hy ook vir ons sê, julle het allemaal deel in die een brood. Julle is my lichaam. Julle is die lichaam van Jesus Christus. Kom ons kyk vanoggend, voordat ons saam nagmaal gaan vier, na die kernbetekenisse van die nagmaal. En dan vier ons dit allemaal saam. Die nagmaal, broeders en sisters, is in sy wese, kan ons sê, 'n verbondsmaaltyd, waar die verhouding, die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens vernuut word. En as 'n verbondsmaaltyd tussen Christus en sy kerk, sy gemeente, het dit die volgende betekenisse. Kom ons kyk daarna. In die eerste plek, nagmaal kan ons noem, is 'n gedagtenismaaltyd. Jy sal onthou, ons Here Jesus het gesê, toe hy die nagmaal ingestel het, hy het gesê, gebruik dit tot my gedagtenis. En in die nagmaal, deurdink en oordink, maar verkondig ons ook die dood van ons Here. En as ek die gebreekte brood sien, en die wyn wat na my toe kom, dan moet dit by my oproep, die geweldige lydensweg, wat ons Here Jesus Christus vir ons geloop het. Dan moet dit by my oproep, die feit dat hy sy lewe vir my gegee het. Dat hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het, dan moet ek daaraan dink hoe hy die geweldige lydensbeker vir my gedrink het, hoe hy van God verlate was en moes uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Is in die eerste plek 'n gedagtenismaaltyd, 'n inherinnering roep. En in tweede plek is die nagmaal ook 'n waarborg. Ons Here Jesus het gesê, dit is my lichaam en dit is my bloed. So seker as wat voor jou oë die brood gebreek word, en wat die beker na jou toe kom, net so seker mag jy weet, dat jy deel het aan Christus. Dink net daarom, dat jy deel het aan sy sterwe, maar ook aan sy opstande. Die nagmaal is in die derde plek die viering van gemeenskap
met Christus, maar ook met mekaar. Die nagmaal verbind ons niet net met Jezus' dood nie, maar het helpt ons ook om elke dag in gemeenschap met hom te leven. Hier die Heilige Geest is die levende Christus in die nagmaal bij ons tegenwoordig. Ons word ook dier die Heilige Geest weer aan mekaar verbind as die lichaam van ons Heere Jezus Christus. Paulus sê dit so mooi, hy sê, omdat dit een brood is, is ons, al is ons baie, saam een lichaam, want ons het allemaal deel aan die een brood. As ons hier nagmaal vier, dan is dit ook een hoopvolle uitstrek. Na daar die dag, wanneer ons Heere Jezus Christus terugkom in heerlijkheid. Na daar die dag, wanneer alles ook voor ons volleindig gaan word. Hierdie nagmaal is een vooruitgryp, een vastgryp, een uitsien naar die nieuwe hemel en die nieuwe aarde wat gaan kom, waar God alles en almal sal wees. En mag ons nagmaal viering daarom ook vanoggend jou verlange wees na Christus' koms, ons bruidegom, wat ons kom haal. Die nagmaal is in die vijfde plek een vreugdefeest, omdat Christus op een baie besonderse wijze kan ons sê die vrugte van sy lijden, van sy sterven, van sy opstanding, aan ons uitdeel. Dit aan ons uitdeel. In die nagmaal feest mag die gemeente nou met groot vreugde smaak ook dit wat voor ons wacht binnenkort in die bruiloftsmaal van die Lam. En daarom is die nagmaal ook in die laaste plek een feest van ongelooflike dankbaarheid. Wanneer ons nagmaal vier, gebruik ons die tekens, en dan doen ons dit met ongelooflike dankbaarheid in die hart, maar ook een dankbaarheid wat maak, Heere, ek wil u opnuut, ek wil u op een verbeterde wijze, werkelijk gaan dien, as persoon, maar ons saam ook, as een gemeente. Mag ons so vanoggend, dan ook saam nagmaal vier. Kom ek bid daarvoor. Onse hemelse Vader, ons dankie, dat hy ons oproep om saam met mekaar nagmaal te kan vier. En nou bid ons, Heere, rig al ons gedagtes, ons hele ingesteldheid, ons hele wese net op u. Op u liefde vir ons, u genade vir ons. En mag ons hoor. Mag ons ter harte neem, mag ons vertroos word, mag ons vervul word met blydskap. Omdat u vir ons sê, ek het julle duur gekoop. Julle is myne. Julle is uit die duisternis geroep tot die lewe. Julle is geroep om te leef en te werk tot my verheerliking. Help ons daarom, Heere, om alle ander gedagtes te kan wegskuif en in geloofsgemeenskap met u te tree.
Dis ons hartsbegeerte. Dit vra ons om Christus ontvang. Amen. Terwyl die nagmaalstafel, broeders en susters, vir ons gereed gemaak word, sing ons lied 478, daarvan vers 2 en 4, is ook deel van hoe ons met al ons gedagtes, met ons hele wese, ons op die Here rig. Lied 478, vers 2 en 4. Verhef nou u harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader. En wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk, as wat jy nou die tekens van brood en wijn tot sy gedagtenis ontvang. Met hierdie woorde, broeders en susters, roep ons hier op om deel te hê aan hierdie koninkryksfees met ons Here Jesus Christus, en ons vra ons broeders en susters wat graag aan die tafel wil aansit, en jy is baie welkom om dit nou dadelijk te doen, asseblief. Ons vra nou dat eers die wijn uitgedeel word en dan direct daarna, ek gaan dit nie weer aankondig nie, ook die brood, en dan gaan ons na die uitspreek van die brood en die bekerwoorde, gaan ons saam nagmaal vier.
Het jy almal brood en wijn gekry, broeders en sisters? Steek gerus die hand op as jy nie ontvang het nie. Mooi. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Heere Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo, dat die lichaam van ons Heere Jesus Christus verbreek is, tot een volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is die gemeenskap met die bloed van ons Heere Jesus Christus. Neem, drink allemaal daaruit. Gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Heere Jesus Christus vergiet is, tot de volkome versoening van al ons sondes. Terwijl ons so sit, broeders en sisters, sing ons skrifpryming 17:3, die eerste vers, terwijl ons nog aan tafel sit, en dan, as die broeders en sisters terugbeweeg, sing ons die tweede vers van skrifpryming 17:3. Loof die Heere, o my siel, en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Loof die Heere, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees,
wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Heere, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Want zo hoog as die hemel is boor die aarde, zo geweldig is sy goedertierenheid oor die wat om vrees. Zo ver als die ooste verwijderd is van die weste, zo ver verwijder hy ons oortredinge van ons. Soos een vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Heere om oor die wat om vrees. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar om vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons hart en sal ons mond die lof van die Heere verkondig van nou af tot in ewigheid. Amen. Onze hemelse Vader, voor u staan ons in die grootste dankbaarheid. Voor u is ons vervul met ongelooflike vreugde. Voor u staan ons met een ongelooflike troos in die hart. Want u het ons met u versoen. Dankie Heere dat ons die kostbare gave van die geloof hier aan deel mag hê. Dankie dat hy ons versterk het deur hierdie sakrament. Te mag weet, ek het persoonlik daaraan deel. Ons het saam met mekaar deel aan die Heere se genade en sy goedheid. Mag hierdie nagmaal, Heere, ons wonderlik versterk. Mag het ons bemoedig, mag dit ons aanvuur om ook te groei in geestelike volwassenheid. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Ons het nou geleentheid, broeders en sisters, om ons liefdegawes vir die diakens af te dra. Daarna gaan ons in gebed vir die kerk van die Here met skrifbreiming 15:1, al vier die verse. En nadat u die seën van die Here ontvang het, antwoord ons daarop met lied 273 vers 1 en 4.
Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Ons vra jy aandag, broeders en sisters, vir 'n paar afkondigings, voordat ek ook vir ouderling Wim Gevers gaan vra om enkele woorde met u te deel. Eerskomende Vrydag is die groot wegneemete van ons diakonie. Eerskomende Vrydag, ons vorder goed om hulle prachtig te ondersteun, hulle kort nog ondersteuning van ons. Hulle is voor oggend hier by die braaiplek beskikbaar. U kan kaartjies daar kry vir 'n baie, baie lekker wegneemete eerskomende Vrydag aand. En dan is u baie welkom om voor oggend ook 'n draai by die mediateek te maak. En daar is geleentheid om voor oggend bietjie te kyk na die nuutste boeke wat hulle gaan uitstal, nuwe CD's, DVD's, en u is ook baie welkom om van hulle te bestel. En hulle sê dat 'n verskeidenheid onderwerpe deur hierdie boeke en DVD's gedek word. Dus daar is iets vir een en elk van ons. Ons sê vir die mediateek ook baie dankie vir hierdie werk en kom ons ondersteun hulle. En dan, broeders en susters, wil ek graag 'n paar nuwe lidmate verwelkom. In die eerste plek vir Steven en Jenny Allen, as julle net kan opstaan. Net seker maak die regte foto is. Daar sien u die foto van Steven en Ginny Allen, nou hulle het by ons gemeente aangesluit, ook saam met Jana. Ons wil vir julle sê, baie, baie welkom hier in ons midde. Nou was 'n voorreg om met julle ook 'n pad te loop, hoor. Baie welkom. En dan haar sissie, dit is Clara Genade en haar man Eugene. Hulle sit daar by mekaar en hulle twee kinders, Kara en Eben, hulle het ook by ons aangesluit. En weet jy wat vir my persoonlik wonderlik is, is dat hierdie twee sissies het hande gevat en het gesê, maar ons sal in vakansietye die kleuterkerk hanteer. Jy sal onthou, daar was vakansietyd nie geleentheid daarvoor, die nou is daar. En dit is deur hulle dienswerk. Ons sê vir julle baie, baie welkom ook hier by ons hoor. En dan vir Pieter en Johanlie van Eden. Hier sit hulle heel voor, wil julle nie net omdraai nie. Daar is hy. Skies, ons het nie julle foto nie, maar u het gesien hoe hulle lyk. Ons wil vir julle ook sê baie, baie welkom. Ons ken mekaar al en mag julle ook groot vreugde
in hierdie gemeente beleef en die seën van die Here hoor. En dan gee ons broeders en susters vir Wim Gevers kans. Goeiemôre gemeente. Ons is vanoggend weer ryklik geseën deur woordbediening en die gebruik van die nagmaal. Die Here is werklik goed vir ons. Toch is daar ook by ons nood in die gemeente. Die diakonie het 2 weke gelede in die boodskappe berig oor die finansiële nood in die gemeente. En daarom wil ek weer vir Reinder se woorde herhaal, asseblief ondersteun die wegneemete, want die opbrengs daarvan gaan onder meer om die financiële nood te help oorbrug. Maar daar is ook nog een ander verzorgingsnood in die gemeente. Die gemeente sukkel om genoeg ouderlinge in die gemeente te kry, om die gemeente te bedien. Gemeente tans 41 wijke en 20 geloofsfamilies. Dat behoort vir elke wijk een ouderling te wees en een aantal geloofsfamilies kan door enkele ouderlinge bedien word. Tans daar 10 wijke vakant. 5 geloofsfamilies het geen ouderling nie. Dit is ongeveer 1/4 van die gemeente wat tans nie bediening ontvang nie. Sommige van die wijke is al meer as 2 jaar vakant. U sien wel in die boodskapper vandag dat daar 5 name ter approbatie genoem word, maar intussen is ook weer 3 ouderlinge wat ontslag gevraagd en toegestaan is. Dus ons maak nie juist veel vordering om nuwe ouderlinge te kry nie. Die gemeente het dus steeds mense nodig wat bereid is om hierdie dienswerk te doen. Ons het verantwoordelikheid teenoor mekaar oor mekaar se geestelike welstand. En die ouderlinge vervul hierin 'n belangrike rol. Hierdie week is die laaste week van ons fokustyd. Verlede week en die week daarvoor het ons gefokus op toerusting en groei. En vandag kon ons weer in die woordbediening hoor hoe ons geestelike volwassenheid moet groei en dat ons gemeente wees, saam wees, ook moet groei. En daarvoor het ons ouderlinge nodig. Daarom, as u geroepe voel om ook die temas van die fokusweek prakties te wil uitoefen, is daar nou geleentheid om die diens aan te bied, om die gawes met die gemeente te deel. Dit mag wees dat sommige van u bekommerd mag wees dat die impak van hierdie dienswerk een groot deel van u tyd in beslag gaan neem. Maar het is regtig nie essentieel dat die ouderling elke 3 maande deur sy wijk gaan nie. Die belangrike rol wat die ouderling moet speel is om een katalysator in die gemeente te wees, om mense by mekaar te bring. Daarom word groepbijeenkomste ook sterk aangemoedig. Ons sien juist in ons geloofsfamilies al hoe goed hierdie samenwerking om groepsbijeenkomste te en hoe doeltreffend die groepsbediening is. Daarom, as u voel dat u die gawes het, of u weet van iemand wat gawes het wat u graag wil voorstel, om die kerk laat weer die kerk laat van sulke broeders wat in sulke dienste kan staan. As u voorstellen wil maak, asseblief of u self wil aanbied, kontak ons skriba, broer Piet Oukamp, of vir Dominee Reinder, of vir Jenny by die kerkkantoor. Die kontak besonder hier is in die boodskapper. Mag ons dit as 'n saak van erns oorweeg. Seënwense vir die rest van die dag. Baie dankie.